Ons is bij dag 4 en Jesus sê, ek is die lig. Jesus het tijdens sy bediening 7 ek is stellings gemaakt. En een van die stellings was, ek is die lig. In Johannes 1 van vers 4 tot 5 lees ons, in hom is daar lewe en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis en die duisternis kan het nie uitdoof nie. Dit is 'n absolute fundamentele een om daarop te let, dat sonder lig in hierdie wêreld ons almal gedoem sal wees. Maak nie saak waar jy vandaan kom, wat jou agtergrond is, hoe goed jou sig is, hoe sterk jou vermoëns is om die lewe te navigeer nie. Sonder lig sal jy nie kan sien nie. Nie net sal jy nie kan sien waar jy gaan nie, maar jy sal ook nie kan sien waar die struikelblokke van die duisternis is nie. Daarmee saam sal jy ook nie die pad van die Here vir jou, wat hy vir jou uitgelê het, voor jou kan sien nie. Ons het ook die lig nodig om ons medemens rondom ons te kan sien. Die verlorenes, die gebrokenes, die verdruktes. In die evangelie van Lukas lees ons in hoofstuk 2 die merkwaardige verhaal van Simeon, wat in Jerusalem gewoon het. Hy het uitgesien na die koms van die verlosser van Israel, en ons lees hoe die Heilige Gees aan hom bekend gemaak het, dat hy nie sou sterwe voordat hy nie die gesalfde van die Here Jesus gesien het nie. Dan lees ons in verse 29 tot 32, sê Simeon ter aanskouwing van die babakie Jesus, wat u gereed gemaakt het voor die oë van al die volke, Here, laat u dienaar nou in die vrede gaan volgens u woord, een lig tot die verlichting van die nasies en tot eer van die volk van Israel, omdat my oë u verlossing gesien het. Om in die lig te wandel, beteken ons dat ons na Jesus kyk waar die weg is. Indien jy jou vandag miskien op 'n donker plek bevind, reik uit na Jesus in geloof en laat hy vir jou die pad vorentoe ophelder.